Hey, welkom terug hier by Van Spice. Ons kuier saam met Xourel Limousins hierso in die Westerrand, ou Westerrand van Noordwes soos ons vandag nou voornoem. En ek staan hierso saam met 'n lekker mens, ou Lou, gaan 'n bietjie met ons gesels oor die Limousins. Waarom hy kom het en wat hy dink van die diere wat hy is. Ons gaan 'n bietjie lekker gesels. Luister saam. Louwrens, hoe gaan dit? Goed, dankie vir jou, Tinus. Nee, baie lekker, dankie. Lou, jy's nou nog nat hierso by die Limousins. Maar wat het jy aanvanklik getrek van die ras? Kom ons begin gou vinnig daar. Ag, Tinus, ek laas ook vir jou gesê met Aries se veiling is maar iets anders te. Dit bring 'n bietjie diversiteit in my kudde in of in my besigheid in. En ek is lief vir die Europese rasse. Ja. Die Limousin doen ook goed met steenkarrers en dit is maar om 'n bietjie 'n ander mark ook te betree en ek dink dit pas mooi by my charreis in. Ja. Om dieselfde tipe beeste te probeer te laat. Ja. Sê vir my, jy het nou gister al lank dat jy kan tren nie tyd gehad om jou te praat, jy was heeltyd daar in die veld gewees tussen die diere geloop. Wat is jou gevoel oor die aanbieding? Ek dink dit is 'n goeie aanbieding wat Derek hier het. Ek wil vir hom geluk sê met die aanbieding met sy eerste produksie veiling. Dit is 'n goeie aanbieding, hier's 'n regtig 'n klomp diere wat mense uit kan kies. Hier's verskillende ek sê baie daar's die variasie in die Limousins is op hierdie stadium nog 'n bietjie groter as wat ons in die Charlies het en ek dink dit is 'n positiewe ding. So ek dink daar's vir almal iets om te kom kyk en goeie sy diere is baie mooi voorberei. So ek dink hy kan trots wees. Hy's regtig goeie lyne ook soos ek nou al geleer het in die tyd saam met al julle en almal wat die lyne wat hulle daar kyk en goed is. Ek dink regtig hy's 'n goeie aanbieding vandag. Ja. As ons kyk dwarsdeur na die Limousins, net as 'n klomp mense saam. Lekker kyk, dis 'n lekker gees en lekker mense saam. Die mense wat mekaar soos jy sê, die mense wat sien, hulle jy spandeer net geld nie. Dis mense wat jou ondersteun en wat jou lei in die ras. Tinus, dis regtig die waarheid. Vandag een ding wat ons by die Limousins aangesluit het, het ons laat welkom voel en dis 'n lekker atmosfeer, dis 'n lekker tyd saam met die Limousin mense. Ek dink regtig dis 'n gesonde ras op hierdie stadium. As mens na die hele prentjie geheel kyk en dit maak dit ook lekker, ek weet, want hoekom doen ons dit? Ons doen dit vir die lekker op. Dit gaan oor die groter prentjie van dit en ek wil regtig vir julle eerlik sê die Limousin mense dat jou regtig welkom voel en almal is oop om jou raad te gee en almal is daar om jou te help en dit maak dit regtig 'n voorreg om deel van dit te kan wees. As jy die mense wat oorweeg, hulle kan maar kom praat, hulle moet gemak kom praat en kom amper veilig voel hier by die Limousins. Ja, dis 'n lekker atmosfeer en dis veilig om daai roete te vat en jou opinie te gee en te hoor wat ander mense dink. Lou, daai stem van jou gaan nou ingegaan. Ek gaan jou los lekker dag verder. Ons praat weer. Dankie Tinus, goed gaan. Also, sê vir Lou dankie want hy moet sy stem deurgebewe het om my te gesels. Kyk uit, die veiling begin net nou. As jy nie kan wees nie, kontak vir Meerkat aanlyn. Hulle is hierso en dan kan jy daar aanlyn by. Andersins kan jy net vir Derek hulle self kontak en hulle sal jou uitsorteer. Hulle is hulle eie veilinghuis.